Môre julle. Welkom by Cross Talk, waar ons die kruis in ons lewens neersit. Woensdae in Carry Check jou. Ek lees gisteraand iets wat Leonard Cohen, die musikant, skryf. Hy sê, "There's a crack in everything. That's how the light gets in." En toe ek dit lees, toe besef ek maar dis so waar, want verlede Woensdag het ons gepraat oor die seer wat met ons gebeur oor omstandighede. Maar in ons elkeen se lewe is daar cracks, is daar goed wat ons nie reg kry nie, is daar goed wat ons verkeerd doen, is daar sonde wat ons doen, is daar goed wat ons kies wat nie gesond is vir ons en vir mense rondom ons nie. Goed wat God se beeld in ons en in ander mense afbreek. En dis hierdie cracks wat ons baie keer uitmekaar uit wil laat breek, wat eintlik die spasies is waardeur God se lig inkom. Julle ken die Japanse kunssoort kintsugi, wat letterlik beteken golden joinery. Dis die praktyk om gebreekte pottery, aardewerk reg te maak met powdered gold. Met 'n mixture van gom en dan poeiergoud, en dan word hierdie gebreekte kruik of hierdie gebreekte pot word skielik die middelpunt van al die aandag, word die mooiste, word die kosbaarste besitting wat ons het. Kan julle glo dat dit presies dieselfde is hoe die Here na ons kyk? As ons gekraak is, dan kyk en kom sy lig en sy genade juis deur daardie krake in ons lewens in. Luister wat sê Psalm 13. "Hoe lank gaan U my nog bly vergeet, Here? Vir altyd? Hoe lank gaan U nog van my af wegkyk? Hoe lank moet ek nog my eie planne maak en my dae met kommer deurbring? Hoe lank sal die vyande my nog oorheers? Luister tog en antwoord my, Here my God, gee my nuwe lewenskrag. Ek hou vas aan die troue liefde, oor die uitkoms wat U gee, juig my hart. Ek wil sing tot eer van die Here, omdat hy aan my goed gedoen het." Jou krake en jou stikkende plekke is waar die lig inkom. Jesus se lig van nie net gesond maak nie, maar van genade en liefde en oorvloed en sorg en die Here wat vandag saam met jou loop. Sterkte vir jou dag. Mooi loop.